Genine is Lisa. Ek het 'n bietjie met Etienne gepraat en hy sê jy wil graag 'n website bou vir jou massage besigheid. So genoeg, ek drop jou gou sommer 'n video vir jou 'n paar tips en tricks te gee, miskien wat jy nou kan kyk. So kom ons begin met massage therapist in Huizen. So jy sien ek het gegoogel hierso. Een van jou top competitors wat ek gesien het en wat jy gaan hier in die area is hier die Praktijn Mijn Lyf. Hulle website is nogal redelijk nice. Jy kan online massages boek, jy kan gift vouchers koop vir baie nices. Maar die eerste ding wat ek net wil cover is website content terug. So jy kan sien, hulle het so 500 woorde se content op hulle homepage, maar Google recommend dat jy tussen 1500 en 2000 woorde content op jou website het. En dis sodat wanneer Google uitgaan in hulle websites index en crawl, dan wil hulle graag hierdie keywords extract uit jou website uitdraag. En hulle kort actually genoeg content om dit te doen, sodat jy nou hoër kan rank op hulle search rankings. So gewoonlik kort jy tussen 1500 en 2000 woorde, sodat hulle vir jou makliker kan rank. So as jy dit kan doen, dan kan jy al klaar moontlik hierdie mense beat net op content. Die tweede ding wat ek wil gaan is op die Google search results. Gewoonlik, as jy het intik, die eerste deel wat opkom hier is gewoonlik Google Ads, en dis gewoonlik wat mense betaal, elke keer as jy link klik, dat jy basis betaal per klik basis, dat jy vinnig op die traffic kan kry in essence. Maar of course, dit kos jy nogal baie op die langtermyn om die hele tyd per link te klik, daar kos te betaal. Die tweede ding wat ek net wil deurgaan is die Google Map listing. So jy sal sien, hierdie is die besighede in die area. En dit is baie nice, want mense kan vinnig by die website uitkom, hulle kan baie maklik die telefoonnummer sien om te bel. En die statistieke wys actually dat tussen 30 en 40% van die traffic wat actually die search, gaan actually op een van hierdie mense klik is. So baie traffic wat actually na toe kom. So hoe kom jy in hierdie top 3? Wel, jy met jou citations increase. Nou, of wat 'n citation is basies 'n kombinasie van jou naam, jou kontaknommer en jou fisiese adres. En of course, as jy goeie Google ratings het, dan help dit ook. Hoe kry jy meer citations en hoe kry jy dit meer? Wel, jy moet daai kombinasie van goed op verskillende directories gaan lys. Jy kan dink aan Yellow Pages of Gumtree of sulke tipe goed. Nou meer van daai citations jy kry, of daai references, hoër sal jy geplaas word. Ek oog altyd om tussen 100 en 200 citations te kry, dan kan jy gewoonlik gegarandeer word om hierbo gelys te word. Die derde ding wat ek wil cover op hierdie bladsy is jou organic search result. So hierdie is wat Google sien as die mees relevant vir wat jy ingetik het. En die rede wat so belangrik is dat weer 'n statistieke wys dat 29% van mense klik op die eerste link, 15% op die tweede link en 10% op die derde link. Dit is actually minder as 9% van die mense wat op die tweede bladsy of verder gaan search basis. So ja, al die meerderheid van die traffic gaan na die eerste 3 links in die organic search results. So hoe kom jy in hierdie top 3? Wel, dan heb ek vir jou verduidelik. Ek gebruik 'n tool met die naam van Ahrefs, en basis wat dit vir jou toelaat is dat jy 'n webadres kan insit, soos jou kompetisie so wat ek nou na gekyk het, en dit spoeg uit basis 'n klomp nommers vir jou, en dis die nommers wat Google na gaan kyk basis. Die eerste nommer is jou UR, en dis basis die trust rating, dis hoeveel Google jou website trust, dat hy relevant is. Hulle staan op 24, jou DR is jou strength index, staan op 11 so, en dis basis die hoe sterk Google dink jou website is, hoeveel power rate, en dan kom ons by backlinks en referring domains. So gewoonlik hoe hoër jou backlinks en referring domains is, en ook as die quality goed is, dan sal jou website hoër gerank word in die organic search results. Nou 'n backlink is basis 'n link wat een ander website na jou website toe het. So is basis 'n shout-out van hulle website na jyne. Soos ek sê, as jy meer het, beter. En ook, nie almal is equal nie, of dieselfde quality nie, so jy wil ook kyk dat jy die goeie quality backlinks kry. Referring domains is basis die websites wat na jou toe point. Jy kan sien hierdie website, hulle kry 114 mense elke maand, wat na hulle website toe kom van Google af, so lekker heel wat traffic wat hulle kry daarso. En dan dis die organic keywords, dis die keywords wat Google geëxtract het van jou content af, en hoe hulle vir jou gaan actually plaas op die Google search engine. So hulle het 169 geëxtract. Kom ons kyk gou 'n bietjie wat dit is.
Hierdie sal jy nou sien, dis die woorde of die terms wat die mense intik in Google. Jy sal sien daar massage hazen, dis die een wat jy of course graag gesearch wil word. En jy kan sien ons 350 mense elke maand wat actually daarvoor search. En omdat hierdie jou top kompetisie is, kry hulle basies 1/3 van hierdie traffic wat na hulle website toe kom. En jy kan sien in die areas hier naby, ek dink ek het ergens ook gesien, hier so vir Boesem, jy kan sien ons traffic wat so toe kom, en jy kan actually sien Boesem met 1200 mense 'n maand wat in Boesem vir massages soek, en ek dink ek het ook vir Hilversum nogal so groot 'n maand ook gesien. So baie traffic wat actually gesearch word en wat na websites toe kom, en jy op die oomblik die kompetisie kry nou die meerderheid van hierdie traffic. So net om te summarize, op te som, wanneer jy website create, maak seker jou homepage het tussen 1500 en 2000 woorde van content, wat getarget is na spesifieke keywords, so Google jou kan vind. Tweedens, as jy by Google Map listing wil kom, maak seker jy kry jou nommer citations op. En derdens, as jy op die organic search result in die top 3 wil wees, jy kyk dat jy jou referring domains en jou backlinks so hoog as moontlik kan kry met baie goeie kwaliteit. Ja, soos ek sê, tips en tricks wat jy onmiddellik kan gebruik, en ek hoop jy doen het. As jy wil ek met help, of as jy meer informatie wil hê, asseblief reach out, ons kan 'n bietjie chat, en sien hoe ons jou website kan create, en jou besigheid kan groei. Chat met jou later.